Daar is een realiteit wat ons allemaal in die gesig staar, en dit is die feit dat ons eendag gaan sterf. Jy kan dit nie beheer nie, maar jy kan wel beplan wat met jou boedel en diegene wie jy achterlaat moet gebeur. Normaalweg word jou boedel oorgedra aan jou geliefdes, maar daar is 'n vangplek. 'N Hele klomp ander gene neem eerste 'n hap daaruit. Van dit word gebruik vir belasting en van dit word gebruik vir eksekuteurs, aktevervaardigers en vir trusteefooie. Hoe groter jou boedel, hoe meer moet jy betaal, wat jou geliefdes laat met heelwat minder as wat jy of hulle beplan het. Dit is hoekom ons die Legacy Protection Plan geskep het. 'N Splinternuwe manier van boedelbestuur. Die Legacy Protection Plan is 'n volledige oplossing wat verseker dat jou familie presies kry wat hulle verwag. Neem die kommer oor die opstel en indiening van 'n testament weg. Een van ons professionele konsultante sal dit vir jou doen, gratis. Onseker oor hoeveel die bereddering van jou boedel sal kos? Ons bereken wat die regskoste behoort te wees en help jou om die beste Legacy Protection Plan te kies om dit heeltemal te dek. Daar is geen verskuilde kostes nie. Wanneer jy ons toelaat om jou boedel te beredder, word die koste vir ons professionele dienste gedek deur jou Legacy Protection Plan se nominale maandelikse paiement en word nie uit jou boedel geneem nie. Die Legacy Protection Plan is 'n alles-in-een oplossing. Ons Legacy Services dek die opstel van jou testament en al die administrasie verbonde aan jou boedel. Ons Indemnity Plans sorg vir al die professionele fooie. Wat meer is, jy kry die volgende voordele. Ons Immediate Liquidity voordeel betaal kontant binne 48 uur uit. En ons Estate Overheads Protector sorg vir die verpligte boedelkostes en lewensonkostes. En ons Estate Gap Cover verseker dat jou geliefdes vry is van die las van erflatingbelasting en ander kostes wanneer albei eggenote gelyktydig sterf. En jy kan enige tyd uitbrei op al hierdie voordele volgens jou eie diskresie vir 'n klein addisionele belegging elke maand. Geen twee testamente of boedels is dieselfde nie. Daarom is die Legacy Protection Plan nie 'n een grote pas almal aanbod nie. Dit is 'n nommerpas oplossing spesiaal ontwerp om jou en jou familie gemoedsrus te gee wanneer hulle dit die nodigste het. Dit is eenvoudig, doeltreffend en verbasend bekostigbaar. Praat direk met ons of deur jou finansiële adviseur en kry vandag nog gemoedsrus.